Wat is die vraag wat jy jouself moet afvra? Gaan my kind geld maak? Gaan my kind een status hê? Of gaan my kind gelukkig wees? Of dalk albo genoemde? Wat het dit met kind te doen? Ons maak die leven mooi. Ons maak die leven een beter plek. Dis wat jy besit is dier iemand uitgedink, ontwerp en gemaak. Van jou tandenborstel tot jou motor, jou bril, jou televisie, kleren, jou goed, jou hondse jassie, jou skoene, die verpakking van alles wat jy koop, word bepaal door hoe goed of mooi dit is. Kuns is soos 'n boom wat lewe gee. Die wortels van kuns is aanleer en ontwikkeling van kreatieve denke, vaardighede soos teken, skilder, bou, skep, probleemoplossing, analytiese denke, integriteit, deursettingsvermoë, integreer van alle vakke en rigtings. Hoe dan so? Wat kan jy met kuns doen? Om te verstaan waaroor jou keuse gaan, moet jy eers verstaan waaroor kuns gaan. Kuns bestaan uit verskillende kategorieë, naamlik visuele kuns, toegepaste kuns en uitvoerende kuns. Uitvoerende kuns is hoofsaaklik dans en drama en word nie by brandwag aangebied nie. Die belangrikste verskil in kuns en toegepaste kuns is dat kuns bedoel om 'n skoonheid en plesier te skep, as ook om 'n boodskap aan alle mense oor te dra, waarvan die uitgangspunt sosiale omstandighede is, soos armoede, oorlog, siektes, politiek, geslagskwessies en geloof. Toegepaste kuns se doel is om 'n etiese benadering te wees om 'n spesifieke plig te verrig vir alledaagse gebruik. Dit is ontwerp van alles onder die son. Ons doen in kuns 'n verskeidenheid van droommediums, tegnieke, dis potlood, pen, kleurpotlood, houtskool en pastelle met verskillende tegnieke. Ons doen verskillende verftegnieke met nat mediums soos waterverf, ink, olieverf, akryl. Ons doen beeldhouwerk en gemengde media. Jy kan ook videokuns doen as jy al die bogenoemde onder die knie het. Ons doen baie navorsing oor kunstenaars, as ook onderwerpe, voordat jy jou story vorm. Jy skryf rasionaal en versamel prente en idees. Jy gaan baie prente moet print. Internet is nogal belangrik. Kinders wat suksesvol is in kuns, het die volgende eienskappe.